the good news. You've been invited, no matter what others may say. Your darkest sins will be forgiven, and you will always have a place at the table of grace. The cup's never empty, the plate's always full, and it's never too late to come and be filled with love never ending. You're always welcome at the table of grace. Baie en hartlike goeiemôre en baie welkom by ons interkerklike erediens. Dis vir my 'n voorreg om jou vandag hier te hê. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus hier vanuit George. En ek hoop dat daar waar jy nou sit, jy gemaklik is, want ons leef in 'n tyd waar goeie nuus skaars is, waar goeie nuus baie beteken. En ek het vandag niks anders as net goeie nuus vir jou nie. Want dis ons eintlik wat die woord evangelie, evangelion in Grieks beteken. Goeie nuus, die beste nuus, uitstekende nuus. Ons het verlede week begin met 'n baie kort reeksie van 2 boodskappe, wat ek noem die duurparel. En ek is vandag die tweede en laaste boodskap wat ek met u gaan deel. Ek gaan weer vir u lees in Matteus 13 vanaf vers 45, maar ons lees uit die lewende nuwe vertaling. God se koninkryk is ook soos 'n parelhandelaar op soek na mooi parels. As hy een baie kosbare parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het, en dan koop hy daardie parel. Jesus kom en Jesus wys vir ons, die koninkryk is soos 'n parelhandelaar, wat hierdie baie mooi en baie kosbare parel sien, en dan alles wat hy het gaan verkoop, en dan kom hy en dan koop hy daardie parel vir homself. En daardeur wys Jesus vir ons, dat hy is die parelhandelaar. En ek en jy is hierdie baie mooi en baie kosbare parel. Maar die vraag wat ek vandag vir jou wil vra, daar waar jy nou sit en kyk, voel jy soos daardie parel? Voel jy mooi? Voel jy kosbaar? Wat laat ons mooi en kosbaar voel? Wel, ons bepaal dit maar eintlik vir onsself. En ons doen dit basies op die volgende maniere. Ons kyk na die goeie dinge wat ons doen. Ons kyk na al ons foute wat ons maak, en dan bepaal ons of ons 'n goeie en kosbare parel is. Of ons kyk na ons voorkoms. Ons kyk na so baie ander dinge om ons waarde te gaan kry. Ons kyk baie keer na die lewe wat so vyandig gesind is, so teen ons draai. Ons kyk na alles wat op ons afstroom, al die belastings. Dit voel vir ons of die regering daarop uit is om ons te beroof. Jy moet net betaal en gee oral. Alles word so duur en almal verwag so baie van jou. Haal uit en wys. Bewys jouself. Maak jouself kosbaar. Maak jouself waardig. In hierdie lewe waarin ons is, prestasies word beloon. Mislukkings word veroordeel. Soms voel ons wil die lewe bedank. Alles word net te veel. Die lewe het geen genade. En gunsies, wel, dis baie skaars. En dan is daar nog dinge soos rasisme van ons tyd wat veroordeel as jou velkleur verkeerd is. Dit voel eintlik of die lewe teen ons gedraai het. The survival of the fittest. En al hierdie dinge laat my nou voel, maar ek kan mos nog nie 'n kosbare en mooi parel wees nie. Waarom gebeur al hierdie dinge? Waarom voel ek nie so nie? Ek voel eerder soos 'n verbruikersitem wat se raklewe verby is as ek nie meer presteer nie. En ek voel so vervangbaar. En ons kan na ons paycheck kyk. En wens dit kan baie meer wees, sodat ek net beter kan voel oor myself en kan voel soos 'n kosbare parel. Of ons prestasies. Ons prestasies voel te min en ons mislukkings voel te veel. En ons wens ons het ook talente soos daai een of daai een. Of ons kyk nou hoeveel geld is daar in ons bank. Want geld gee vir mense hierdie gevoel van mag. Jy voel jy is in beheer, jy kan enigiets doen. En dan voel ons het nie genoeg daarvan nie. Daarom, ons is ook nie genoeg nie.
En dan sit ons al hierdie goeders bymekaar om aan ons onsselfwaarde te kom gee. En ons voel alles behalwe soos 'n mooi en 'n kosbare parel. Jesus sê vir ons dat die Vader is soos 'n parelhandelaar wat mooi parels soek. Hy spesialiseer in mooi parels. Hy herken 'n mooi parel as hy dit sien. En toe hy daardie besondere parel sien, toe gaan verkoop hy alles wat hy het. Alles om hierdie kosbare parel te kry. En Jesus praat van jou as daardie mooi en kosbare parel. Maar hoekom sê Jesus dit van my, as ek nie voel soos 'n kosbare en mooi parel? Ek voel so nou goed soms, so afgeleef. Jesus wys vir ons die kruis en hy sê, kyk wat het ek vir jou betaal, want dit is hoeveel jy werd is vir my, in my oë. Ek gaan alles verkoop om jou vir my te kry. Jesus vertel dit vir ons in hierdie gelykenis. Die Vader is die koophandelaar. Hy gaan verdien jou vir hom. Ons hoef nie verdien sodat hy ons sal wil koop vir hom nie. Hy gaan verdien ons vir hom. Hy hoef nie. Hy kon ons verniet gekry het, maar hy gaan betaal 'n prys. Hoekom? Wat sien die Here as hy na ons kyk? Wat maak dat hy alles wil gee wanneer hy ons sien? Wel, dis hoe hy na ons kyk. Die kruis vertel die storie. Jesus aan die kruis wys nie net hoe geliefd jy vir die Here is nie, maar die kruis wys op hoeveel waarde die Vader op jou lewe sit. Die kruis wys vir jou waarde. Die koopprys wys vir jou, wat is jou waarde vir die Vader? Dink daaraan, jy is vir hom presies net soveel werd, soos die prys wat hy betaal het. Hy het alles gaan verkoop, hy het alles gaan gee om jou te kry, hy het niks meer oorgehad nie. Wel, ons voel nie altyd so waardevol nie, want ons gaan soek ons waarde buite ons. Daarom moet jy vandag hoor, en hoor, en hoor, en hoor, en alle hoor, dat jy is die mooi, kosbare parel. Want ons vergeet daarvan. Jy sien, die lewe roep hard teen ons. Betaal, verdien jou waarde, bewys jouself, wees suksesvol, wees ryk. Ek dink aan Noag, wat 'n opdrag van die Here kry om 'n ark te gaan bou op droë grond. En Genesis 6 sê vir ons, Noag het genade gevind in die oë van die Here. Let wel, in die oë van die Here. Dit beteken, dit is hoe die Here na Noag gekyk het. In God se oë was Noag soos daardie mooi en kosbare parel. In die oë van die mense was Noag 'n bespotting, maar in die oë van die Here was hy die moeite werd om gered te word. Wie se oë gee aan jou waarde? Wie se oë red jou? In wie se oë kyk jy om te bepaal hoeveel jy werd is? Die lewe laat ons nie altyd voel soos mooi en kosbare parels nie. Ons voel eerder soos my ouma sou sê, ordinêr, plain. Jy moet gaan verdien om kosbaar te wees. Jy moet 'n titel hê of jy moet baie geld hê. Jy moet bewys dat jy suksesvol is. Dan word jy raak gesien. Ons verkoop onsself daarom, as ware, ons bemark onsself, omdat ons waarde gaan soek by die samelewing en al hierdie goed buite ons. Ons gaan kyk in die samelewing se oë om vir ons te sê hoeveel ons werd is, om ons te kom red van ons gevoel van waardeloosheid. En die lewe word 'n ratreis. Die lewe bewys geen genade nie. Verdienste is the name of the game. Die lewe sê eerder haal uit en bewys jouself. Die lewe het die vermoë om ons alles behalwe kosbaar en mooi te laat voel. En Paulus waarsku ons oor hierdie goed. Hy sê vir ons in Korintiërs 10, hy sê, dis onverstandig om ons waarde te gaan soek in die vlees, en al hierdie goed om ons, en al die opinies om ons. Maar tog doen ons dit. Jesus sê, die Vader spesialiseer in parels. Hy's 'n parelhandelaar. Hy ken waarde wanneer hy dit sien. Die koninkryk is soos hierdie parelhandelaar. En jy is hierdie mooi en kosbare parel. Want in die oë van die Vader het jy genade gevind, in die oë van die Vader. Anders sien jou dalk nie so nie. Maar die Here sien jou so. Dalk sien jy jouself nie eens as 'n mooi en kosbare parel. Maar hy sê, Noag het genade gevind in die oë van die Here. In die oë van die Here. Dis hoe hy jou sien. Het jy genade gevind. Genade. Waarom praat ek so baie oor genade? Want die wêreld het nie baie genade vir jou nie. Die samelewing het nie baie genade vir jou nie. Genade is 'n skaars item in hierdie tyd en samelewing waarin ons vandag is. Daarom, as jy nie hier gereeld hoor
van genade nie. Waar anders gaan jy dit hoor? Waar anders gaan jy hoor dat jy in die oë van die Here is sy mooi en kosbare parel? Genade. Wat is genade? In Grieks kan dit ook vertaal word met guns. Met ander woorde, God se guns is God se genade. So God het vir Noag guns bewys. Hy het guns gekry. Guns is genade, genade is guns. En die Here kyk na jou en in sy oë vind jy guns en hy sê, in my oë is jy 'n baie kosbare en 'n baie mooi parel. Jy kan my nie verdien nie. Ek gaan myself vir jou gee om vir jou te wys hoe kosbaar jy is. Guns beteken, ek hoef niks te doen nie. Ek hoef niks te bewys nie. Ek hoef niemand te oortuig nie. Ek hoef glad nie voor te gee nie. Ek kan my maskers laat sak. En nou praat ek nie van COVID nie. Guns sê, dis juis omdat die Here weet van al my flaws en al my mislukkings en al my tekortkominge, dat hy aan my kom guns skenk. Guns kan nie verdien word nie. Verdienste is die teenoorgestelde van guns. As jy verdien, is dit nie meer guns nie. Om iemand 'n guns te bewys, gaan nie oor die persoon wat die guns ontvang nie. Dit gaan oor die hart van die een wat die guns gee. En Jesus sê, die parelhandelaar het guns vir jou. Hy het 'n hart vir jou. Ons sê die Here het jou lief soos jy is, en dis wonderlike genade, maar dis nie die hele waarheid nie. Die Vader het jou eintlik lief soos Jesus is. Paul Zahl skryf in sy boek die volgende, hy sê, genade is liefde wat jou kom uitsoek wanneer jy niks het om in ruil daarvoor terug te gee nie. Hy skryf, hy sê, grace is love that seeks you out when you have nothing to give in return. Grace is love coming at you that has nothing to do with you. Grace is being loved when you are unlovable. Grace is a love that has nothing to do with you, the one who become the beloved. It has everything and only to do with him, the lover. Grace is irrational in the sense that it has nothing to do with weights and measurements. It has nothing to do with my qualities or so-called gifts, whatever they may be. Grace reflects a decision on the part of the giver, the one who loves, in relation to the receiver, the one who is loved, that negates any qualifications the receiver may personally hold. Grace is one-way love. Onvoorwaardelik. Anders is dit nie meer grace nie. Verdienste, laat my sê, Here, ek beloof aan, as jy dit doen, sal ek dit terug doen. Maar genade het geen voorwaardes nie. Genade vra geen beloftes van ons af nie. Genade is pure guns, en dit hou net aan om te gee, en te gee, en te gee. En as ons nou eerlik moet wees, vanuit ons oogpunt, genade gee altyd aan die verkeerde mense. Ons sien dit oor en oor in die evangelies. Jesus gee altyd genade aan die verkeerde mense, die tollenaars, die oorspelige vrou, die uitgeworpenes, die slegte mense, daardie soort mense waar daar goeie mense nie eens 2 keer sal kyk nie. The most extravagant sinners of Jesus' day receive his most compassionate welcome. Dink daaraan. Jesus het nie na mense gekyk deur die oë van goed en kwaad, reg en verkeerd nie, of hoe verdienslik mense is nie. Hy werk met ons net deur genade, omdat ons almal onverdienstelike diensknegte is. Genade is die Here se gunsteling manier om met mense te werk. Dis 'n enigste manier. Ons Vader is nie soos die gees van die tyd waarin ons vandag is nie, wat jou begunstig oor wat hulle uit jou kan kry nie. Hy verwag niks, behalwe dat jy sal glo. Hy meet jou waarde vir hom nie volgens hoe goed jy is nie, maar hoe lief hy het. Hy gee alles om jou te kry, want in sy oë is jy die mooi en kosbare parel. Hy sal alles gee, en het ook. Hy het gesterf vir jou. My vraag is vandag, sal jy alles gee om graag iets te kry wat jy wil hê, soos 'n mooi huis, 'n mooi kar? Sal jy al jou geld gee? Sal jy al jou eiendom gee? Sal jy jou kinders gee? Nee, natuurlik nie. Wel, Jesus het. Genade het slegte smaak, swak smaak, wat alle versigtigheid op sy kop draai. Genade skok die goeie mense, wat 'n bietjie selfrespek het. Genade weier om dit veilig te speel, en om dit te laat gaan, waarop genade sy mind gesit het. Genade is roekeloos vrygewig, en ongemaklik, en losbandig.
Dit hou net nie telling nie, dit hou nie boek van die kwaad nie. Genade werk sonder om enige iets van ons kant af terug te vereis. Genade is nie duur nie, dis nie eens goedkoop nie, dis heeltemal gratis. Genade weier om beheer te word deur ons standaarde van wat regverdig is. Genade is glad nie regverdig nie. Dit gee aan mense wat niks verdien nie. Genade kyk nie wat dit uit die deal kan kry nie. Genade tart alle logika. Dit het niks te doen met verdienste, meriete of verdienstelikheid nie. Dis gekant teen, jy skuld my. Genade verwag nie 'n opbrengs of beleggings nie. Dis 'n teenstrydigheid tussen wat ons eintlik verdien en wat ons toe gekry het. Genade is onvoorwaardelike aanvaarding gegee aan 'n onverdienstelike persoon deur 'n nie verpligte gewer. En tog, so mooi en lewensreddend as wat genade kan wees, weerstaan ons dit dikwels. Uiteraard is ons agterdogtig oor beloftes wat te goed lyk om waar te wees. Ons wonder oor die bymotiewe van die buitensporige vrygewige. Ons het lankal opgehou om die e-pos en SMS'e te antwoord wat ons vertel wat ons al gewen het. Want ons wonder, wat is die catch? Wat is die fynskrif? Niemand gee niks sommer net verniet weg vir mense wat jy nie ken nie. Maar genade? Wel, genade is 'n geskenk, is 'n guns, uit 'n gedaan. Ons dring miskien aan om te probeer betaal, maar die saldo is klaar vereffen en ons geld is eenvoudig net nie goed genoeg nie. Selfs al sou ons eenrigting liefde kan aanvaar, die oomblik wanneer dit oor ons pad kom, het ons probleme wanneer dit ook oor ander mense se pad kom, wanneer dit ook ander mense se harte bereik, veral diegene wat teen ons verkeerd opgetree het, want ons voel hulle moet betaal. Ek bedoel, ons sin van regverdigheid sê, 'n mens moet betaal, niks is verniet nie, hulle moet gestraf word. Daarom, genade beledig ons regsgevoel van wat is reg en verkeerd, omdat dit so onregverdig is. Genade maak ons ongemaklik, want genade staan reg teen ons gevoel van wat is reg en verkeerd. Genade bevry ons van daardie lekker gevoel om te dink, ek doen goed, ek is goed. Genade sê, niemand is goed nie. Genade skeer die jobkaart op wat sê hoeveel ure ons goed gedoen het, en waarop ons gereken het om verseker te wees van 'n lekker groot salaris aan die eind van ons lewe. Genade dwing ons om die goedheid van iemand anders te vertrou, en dit is eenvoudig skrikwekkend. Genade maak ons bang. Al sukkel ons om ons waarde te verdien, en al kry ons dit nie reg nie, vertrou ons nog steeds die genade van die Here wat sê ons is waardevol. Wie kan tog vertrou op iets wat so radikaal ongelooflik is? Ons is gewoond aan 'n manier van lewe wat sê, wat skuld ek jou wanneer iemand my 'n guns doen? Robert Capone sê die volgende woorde, hy sê, Godsdienst Subat, die prediker, preek tog net dat daar ten minste iets is wat ons kan doen. Dat ons kan goed voel oor onsself. Maar wat u ook al doen, verkondig asseblief nie genade nie. Ons dring daarop aan om rekening te hou, om te betaal. Gee ons iets om te doen, enige iets, maar spaar ons asseblief die onwaardigheid van hierdie onverdienstelike aanvaarding. Hierdie skandaal dat ek aanvaar is, terwyl ek eintlik so onaanvaarbaar is. Ek wil eerder verdien. Ek sal beter voel oor myself. Maar die beste nuus op aarde is die onverskillige aard van Vader God se too good to be true, eenrigting liefde. Die wete dat ons onlosmaaklik verbind is aan hom wat die Vader is van gewoonte oortreders is eintlik skokkend vir ons selfrespek. Die idee dat daar 'n onvoorwaardelike liefde is wat die druk op my verlig om goed te probeer wees, wat my mislukking sommer net so maklik vergewe, wat my vrees vervang met geloof in genade. Dit lyk eenvoudig net te goed om waar te wees. Maar die evangelie van Jesus Christus is die uitstekende nuus waarop ons eintlik ons hele lewe lank voorgewag het. Jesus het ons kom bevry van die las om perfek te wees. Hy kom bevry ons van die eis om te voldoen. Hy het ons kom losmaak van die las om alles reg te kry, van die plig om onsself reg te kry en onsself te red van waardeloosheid. Hy kom bevry ons van dit.
Hy kom maak ons los, dat ons lig kan leef in hom. Jesus het ons kom losmaak van hierdie slaafse behoefte om beloon te word, om geag te word, om gerespekteer te word, om bewonder te word, om waardig te voel deur die oë van ander. Hy kom maak ons vry daarvan. Omdat Jesus gekom het om gevangenes vry te maak, hoef die lewe nie meer 'n moeitevolle poging te wees om onsself te regverdig nie. As hierdie goeie nuus eers ons hart bereik en aangryp, verander dit alles. Dit bevry 'n mens van om so korrek en perfek altyd te moet wees. Dit bevry ons daarvan om altyd alles so op mekaar te moet hou. En hierdie soort genade is verfrissend. Dit maak jou energiek soos 'n klein kindjie. Daardie energie wat in jou lewe invloei, waar jy altyd so lewensmoeg was en uitgeput word. Genade bring daai zest for life terug, daai opwinding oor die Here, oor die lewe, oor jouself. Nee, die evangelie is nie te goed om waar te wees nie. Dit is waar. Dis die waarste waarheid in die hele heelal. God het ons lief. Hy het jou lief, kosbare parel. Onafhanklik van wat jy na die tafel toe kan bring. Daar's geen catch, geen fynskrif, niks. Geen ja maar, geen ja as, niks. Geen kwalifikasies, geen voorwaardes, geen behoefte aan balans, niks. Genade is die gevaarlikste en mees verwagtingsverwoestende, glimlagskepende werklikheid wat daar is. Genade maak my vry van stres en worries of ek altyd reg en aanvaarbaar is. Dit maak my vry en dit laat my leef. Ek was altyd so beangs en gestres of ek altyd perfek lyk of ek altyd so reg optree. Maar genade maak my vry van daardie laste. Dit maak dat ek vry leef van daardie vrese, daardie onsekerheid. Genade lig my gemoed op. Dit gee my 'n boldness in my geloof. Dit maak my vrymoedig teenoor die Here, want ek weet hoe kyk hy na my, ek weet hoe voel hy oor my. Dit maak dat ek my skoene wil uittrek en uitspattig in die reën net wil dans van vryheid en hierdie genade wat sê, jy's kosbaar, jy's my dierparel, ek het betaal, die kruis wys wat is jou waarde vir my. Deur hierdie genade te ontdek en ja te sê daarvoor, maak dat ek genade wil gee aan ander mense, wat net soos ek nie genade verdien nie. Ek dink dis Robert Capone het gesê, that we are beggars who show other beggars where to find bread. Ons is almal afhanklik van genade. Ons is almal dieselfde. Niemand is beter as die ander nie. Jy sien, goeie mense dink hulle het nie so baie genade nodig nie, en dan maak hulle eintlik genade goedkoop, as 'n mens dit kan doen, deur te dink net 'n bietjie is genoeg vir hulle. Ons het al God se genade nodig, oorvloedige genade. En ongelukkig noem godsdienst oorvloedige genade goedkoop genade, asof genade jou gaan laat sonde doen. En ek wil dit weer sê, as te veel genade mense kan laat sonde doen, dan het God vir ons iets kom gee wat ons gaan laat sonde doen. Oorvloedige genade. Wanneer ek genade kry, het ek genade vir ander, maar dan het ek ook genade vir myself. Jy is sy mooi en kosbare parel, nie omdat ons so wonderlik is nie, maar omdat hy so wonderlik is, om ons sy parel te maak. Hy kyk na ons en in sy oë besluit hy, hoeveel waarde ons het. Hy is die held van die Bybel, die redder van onverdienstelike sondaars. Dis juist deur sy oë, wanneer ek begin sien wie ek is, waar ek my waarde kry, sodat ek my lewenswandel dan in lyn bring met wie hy sê ek is. As hy sê ek is 'n mooi en 'n duursame parel, dan gaan ek optree soos 'n duur en kosbare parel. Ek gaan leef soos een, ek gaan bid soos een, ek gaan glo soos een, en ek gaan jou ook behandel soos een. Kosbare parel, duur is jy. Kom ons bid saam. Wonderlike hemelse Papa Vader, U het so goeie hart. Ons het altyd na U gekyk deur die wet, gedink U is 'n God wat ons veroordeel volgens 'n weegskaal, wat ons wegend 'n liggaam bevind, as daar nie genoeg is wat vir ons tel nie. Maar nou kom wys genade ons, God werk nie met gewigte nie, hy werk nie met mates nie, hy werk met ons deur Jesus Christus. En U woord sê dat Christus in my is die alles oorheersende gewig van heerlikheid. Ons kan nooit ooit geweeg en te lig bevind word
omdat Jesus in ons is nie. Ons kan nooit onaanvaarbaar wees, solank Jesus my lewe is nie. U kyk na my, Here, ek sien nie eers in myself wat U sien as U na my kyk. Nou leef ek deur U oë, deur my Vader se oë, en U sê, ek is kosbaar. Ek is 'n mooi parel. Ek voel nie altyd so in die Here, maar dankie dat U dit vir my kom sê. Ek het dit nodig om dit oor en oor te hoor, want hierdie wêreld meet my waarde aan my vlees, aan my suksesse of my mislukkings, maar U kyk na my deur Jesus, en U is aangetrokke tot my, so erg dat U gesê het, U sal my nooit verlaat nie. Here, ek aanbid U vanmôre. Ek gee al die lof en eer van my hele hart, dat U so goed is vir my. Dankie, Here. Amen. Baie dankie dat U hier ingeskakel het. Hoor graag van U, vertel vir ons wat hierdie boodskappe vir U beteken. Die Here seën vir U en onthou, genade vir jou. Die Lewiete het die volk geseën, laat sy aangesig oor jou skyn. En dit beteken in Hebreëus, dis soos 'n kamera wat fokus op 'n groot stuk veld, en die voor fokus hy op hierdie pragtige blom, en al die ander goedes uit fokus uit. Laat sy aangesig oor jou skyn, beteken, He only have eyes for you. Alles is uit fokus wanneer hy na jou kyk, en hy fokus op jou. Laat sy aangesig oor jou skyn. Want daar lê die blessings, daar lê die grace. Deur sy oë is jy 'n mooi en kosbare parel. So 'n mooi en kosbare parel. Ek groet jou. Jy moet 'n wonderlike week. Hear the good news. You've been invited. No matter what others may say, your darkest sins will be forgiven, and you will always have a place at the table of grace. The cup's never empty, the plate's always full, and it's never too late to come and be filled with love.